Narkotiseer Wessel Swart. Assistent-chirurg Hermien Buitendag. Klink dit reg? Ek ken almal van hulle. Hulle is van die beste. Hulle het ook twee verpleegsters. Pa. Dit is nie meer lang nie. Ons wag net vir die spuit. Ek stors. Hy kan nie water drink voor narkose nie. Martin. Ons wag net vir die span. Is jy seker hieroor? Glad nie. Dis nie asof ek 'n choice het nie. Wanneer jy wakker word, is alles. Wanneer jy sê jy kan gaan, gaan dadelik. No arguments. Ek sal fine wees. Kom ons check die span uit. Is dit Wessel Swart? Herken jy hom? Dis hy. Julle daar buite, kyk op na die kamera toe. Kan jy dokter Swart uitken? Sien jy hom tussen die klomp? Ek het geweet ek kan hulle nie vertrou nie. Die polisie probeer een van hulle eie ouens hier inkry. Hulle dink ek maak grappies, maar dis fyn. Ek sal vir hulle wys. Staan terug. Staan terug. Wat was dit? Was dit 'n ontploffing? Dis hy. Dis die eerste van nog baie wat gaan afgaan as jy my nie ernstig opneem nie. Daar's nog? Ek het 'n paar ploftoestelle op strategiese plekke geplant. Die een wat sopas afgegaan het is by die bouery van die nuwe trauma-eenheid. Kyk, as iemand seer gekry het, is dit op jou en die sergeant se gewete. Luister mooi. Teen môreoggend verwag ek die regte span voor die deur. Net die narkotiseer, skropsuster en assistent vir dokter Prins. Suster Kriel bly hier. Sy kan in die teater assisteer. Suster Kriel het nie die nodige teaterervaring nie. Ek het klaar gepraat. En probeer weer so iets. Die volgende ontploffing gaan nader wees. Meneer Klopper. Is weg. Dis oor en al. Ons het dringend 'n bomeenheid nodig. Binnelanders hospitaal moet gefyn kan word vir ploftoestelle. Ek weet nie. Die hospitaal moet ontruim word. Onmiddellik. Heel gesond.